Goed, so ons gaan met ander woorde dan nou eers gou die definisie kyk van 'n rekenkundige ry. En ons het gesê dat ons eerste term van ons rekenkundige ry of ons lineêre ry, ons het hierdie geken as 'n lineêre ry. Nou ons praat nou maar net nie van 'n lineêre ry nie, ons praat van 'n rekenkundige ry omdat ons ook nou met reekse besig gaan word. So ons eerste term was altyd 'n A gewees. En dan het ons gesê, ons kan die hele tyd iets bytel om die volgende term te kry. En dit sou iets wees soos 2, 5, 8, 11. So dan plus ons moet die hele tyd 3. Nou daai iets wat ons bytel het ons genoem 'n konstante verskil. So ek kan sê my eerste term is A, my volgende term is dan nou A plus die konstante verskil, met ander woorde D. My volgende term moet ek nog 'n D hier by plus, so daarom word hy A plus 2D. Om die volgende een te kry moet ek nog 'n D bytel, so A plus 3D, en so gaan ek dan nou aan, tot ek in die laaste term uitkom wat ek noem die ende term. En as jy nou gaan kyk, dan sal jy sien, jou eerste term het 0 D's. My tweede term het 1 D. My derde term het 2 D's. My vierde term het 3 D's. My vyfde term het 4 D's. So as ek by die ende term kom, dan moet daar 1 minder D wees as wat die termnommer is. Want hierso is die vyfde term en daar's net 4. 4 is 1 minder as 5. So nou is ek by die ende term, so ek het hierso n minus 1 D's. En dit is waar die formules vir die ende term dan nou vandaan kom. So as ons die ende term wil neerskryf, wat ek sommer daar het, dan gaan ons hê dis A plus D mal met n minus 1. So daai formule wat ons nou al lankal ken en wat ons al lankal leer. Die A, weet ons, staan vir die eerste term van ons ry. Die D is die konstante eerste verskil. Want 'n lineêre of 'n rekenkundige ry het altyd net 'n eerste verskil. En dan staan die N vir die aantal terme in die ry. Tn is altyd my laaste term van my ry. Goed, so kom ons doen 'n gewone voorbeeld soos wat ons dit nou maar laas jaar ook gehad het. Ons kry die ry 3, 7, 11, 15 tot en met 99. Omdat hy stop, word hy 'n eindigende ry genoem, of 'n eindige ry. Ons kry ook rye wat oneindig is, so dit gaan nêrens stop nie, hy gaan vir altyd en ewig aangaan. Nou hierdie een stop by 99, dis wat daai beteken, is my laaste term dan nou in my ry. So hierdie sal die ende term wees, met ander woorde Tn. Goed, so die eerste vraag vir jou, jy met hierdie ry klassifiseer. Nou klassifiseer beteken net jy moet sê wat se tipe ry daar is, want onthou nou ons het klomp rye. Ons het 'n rekenkundige ry, ons het 'n meetkundige ry en ons het 'n kwadratiese ry. So dis die 3 rye waarmee ons gaan werk. So ons weet die rekenkundige ry moet 'n konstante verskil hê. As ons kom by die meetkundige ry, dan het hy 'n konstante verhouding. So as ek deel, kry ek die hele tyd dieselfde antwoord of ek maal die hele tyd met dieselfde voorwerp getal. En dan my kwadratiese ry is waar ek aan 'n konstante tweede verskil het. Okay. So eerste wanneer ek 'n ry kry, voordat ek hom kan klassifiseer, moet ek eers gaan kyk wat gebeur in hom. So ons kan ons nou sien hierso. Ons plus 4, plus 4, plus 4 die hele tyd. So ons het 'n konstante eerste verskil. En daarom as ek die ry klassifiseer, gaan ek sê dis 'n rekenkundige ry. Ons praat nie nou meer van 'n lineêre ry nie, jy moet nie dit skryf nie hoor. Dit is 'n rekenkundige ry en die rede is daar's 'n konstante verskil.
bepaal die algemene term van die ry. So hulle kan of vra die algemene term, of hulle kan sê bepaal die ende term van die ry. So ek gaan gewoonlik sê, Tn is dan nou A plus D mol N min 1. En ons vervang net al die waardes in wat ons dan nou het. So A het ons, want dit is ons eerste term. So A is die 3. D is my konstante verskil en ons plus die hele tyd 4 by, so dit is 'n 4. En ek soek 'n algemene term, so ek weet nie wat N is nie, so hy bly net 'n N. En ons maal hom uit en ons skryf ons ry neer. So as ek hierdie 4 hierso gaan inmaal, dan gaan ek kry 4N. En daar gaan ons kry 'n min 4, en daai min 4 en daai 3 gaan ons bymekaar tel, en dan het ons natuurlik 'n minus 1. So 3 min 4 is gelyk aan min 1. So ons ende term is 4N min 1. En dan vra hulle vir ons, hoeveel terme gaan daar in hierdie ry voorkom? En dit bepaal ek dan nou weer net my laaste term te vat en te sê, maar my laaste term in my ry is my ende term. So in Tn se plek gaan ek nou daardie 99 skryf wat daar staan. So ons skryf dan net hierdie oor 99 is gelyk aan, ek het klaar my formule bepaal, so ek gaan net sê 4n minus 1, en ons los vir n op, so die 1 gaan oor ander kant, ons tel hom by, word 100, en ek deel met 4, en my n-waarde is dan 25. So in die ry is ons 25 term. Goed, so daai is gewone graad 10 en 11 werk wat ons toe gedoen het. So ek kyk die tweede enetjie. Nou by die tweede een gee ek vir jou 'n ry in terme van x, en dan die vraag jy met x se waarde bepaal. So ons moet onthou, as jy sien die woord rekenkundige ry, dan weet ek dadelik daar's 'n konstante verskil. So daai woord sê onmiddellik vir my, ek moet skryf term 2 minus term 1 is dieselfde as term 3 minus term 2. Want ek het 'n konstante verskil, so as ek hierdie twee terme aftrek, moet die dieselfde kry as ek daardie twee van mekaar aftrek, omdat dit 'n rekenkundige ry is. So as hulle vir jou vra los op vir x, dan begin jy dadelik met dit. En nou vervang jy net in. So my tweede term is 5x min 2, en ek minus my eerste term binne in 'n hakkie, want anders gaan jou tekens verkeerd wees, dan gaan ek dit uitwerk nie. En dan my derde term is 4x plus 3, en ons minus binne in ons hakkie ons tweede term 5x min 2. En nou maal ons net ons minus in elke hakkie in, so ek het 5x min 2 min 3x plus 1. Hier bly dit 4x plus 3 is die minus daar inmaal, kry ons 'n min 5x min 2 gee vir my plus 2. En nou kan ek net al my x'e na die een kant te vat, en ons gaan hulle bymekaar tel. So hierdie kant het ek 5x minus 3x,
Hierdie kant het ons 'n minus 1x, wat ons gaan dan nou hierdie kant bytel wat plus x gaan word, so ek het hier 2x plus daai 1x wat oorkom, dit gee dan vir my 'n 3x. En dan tel ons die ander kant by mekaar, daar het ek 'n 5, daai 2 gaan daar bytel, want ons 7 minus daai 1 gee vir ons 6. En dan deel ek net met 3 om vir x te kry, so my x-waarde is dan gelyk aan 2. En nou kan ek my ry gaan neerskryf, en nou weet ek wat die x is. So nou vervang ons net elke term die x-waarde met 'n 2, en ek kry dan my ry van my reeks. So dit gaan wees 3 maal 2 minus 1, so skryf ons sommer daar. En dan kry ek 5 maal 2 minus 2, en ons kry 4 maal 2 plus 3. So die eerste 3 terme hier gaan dan nou wees 5, 8 en 11.